'n Hartlike goeiemôre. Ek hoop dit gaan sommer klop disselbo met u hier so vroeg in die nuwe jaar ten spyte van al ons uitdagings. My naam is Koos Adendorff. Ek is verbonde aan die API Akademie. En ek wil graag vanmôre met u gesels oor 'n belangrike vraag wat ons in die Bybel vind. By 'n vorige geleentheid het ek 'n vraag aan die orde gestel, die eerste vraag eintlik wat die Bybel aan die mens stel, naamlik: "Waar is jy?" Genesis 3 nadat Adam en Eva gesondig het, het die Here agter hulle aangeloop met hierdie vraag toe hulle van hom weggekruip het: "Waar is jy?" Vandag kom ons by 'n tweede vraag en ons vind dit in Genesis 4. Nou Genesis 4 volg natuurlik op Genesis 3 en wys vir ons hoe dat die sonde uitgebrei het. Adam en Eva het twee seuns gehad: Kain en Abel en elkeen van hulle te offer aan die Here gebring. En nou lees ons die Bybel sê die Here het Abel se so offer aangeneem, maar nie Kainse nie. Nou daar is al baie geredeneer oor waarom en hoe dit gebeur. Ek wil nou nie op die vraag ingaan nie, dit sal ons te lank neem. Die punt is Kain se hart was nie reg nie en dit blyk uit die verdere verloop van die verhaal. Want hy het jaloers geraak op Abel En die Here het hom gewaarsku dat hy nie iets aan sy broer moet doen nie want hy het hom voorgenem om sy broer leed aan te doen. Kain het hom egter nie laat waarsku nie. En op 'n dag toe hulle in die veld alleen is, toeslaan hy sy broer Abel dood. Maar die Here het daarvan geweet. En daarom kom hy na Kain met hierdie vraag wat ons lees in Genesis 4 vers 9. Toe vra die Here vir Kain: Waar is jou broer Abel? En Kain antwoord: Ek weet nie. Is ek dan my broer se wagter? Hier het ons 'n tweede belangrike vraag wat die Here aan ons vra. Waar is jou broer? Die Here se vraag en Kain se antwoord wys vir ons hoe 'n invloed die sonde op die mens het en op sy verhouding, nie net sy verhouding met die Here nie maar ook se verhouding met sy medemens. Daar er is eintlik 'n verband tussen die twee vrae in Genesis 3 en in Genesis 4. Want jou verhouding met die Here raak ook ten nouste jou verhouding met jou medemens. En daarom volg op die vraag, "Waar is jy?" die vraag, "Waar is jou broer?" Na die sondeval het die mens iemand geword wat God en sy naaste haat. En daarom iemand wat sy eie belange bo dié van sy naaste stel. Wat sy eie koninkryk dien. 'n Mense wat totaal selfgerig en selfgesentreerd is. En nou kom die Here vanmôre deur hierdie woord na elkeen van ons met die vraag: Hoe lyk jou verhouding met jou medemens. Die Here verwag immers van ons om ons naaste lief te hê en goed aan hom te doen. En dit beteken in praktiese terme dat ons eerbied moet hê vir ons naaste, dat ons goed aan hom moet doen, dat ons moet omgee sy belange hoorag as ons sin dat ons nie vir mekaar sal lieg nie, mekaar nie sal steel nie, ehm uh, nie wraakgedagtes sal koester nie nie kwaad sal word nie want dit lyk lei ly uiteindelik tot haat en haat lei tot die dood van iemand anders. En daarom die belangrike vraag: Waar is jou broer? Hoe lyk jou verhouding met jou medemens? En dit, liewe vriende, is 'n baie belangrike vraag. Ons moenie soos Kain ons harte verhard en hartdien oor ons medemense optree nie. Ons moet hom of haar sien as iemand wat deur die Here geskep is en wat ook 'n beelddrager is van God. Ons moet ons medemense sien as iemand vir wie die Here Jesus Christus ook aan die kruis gesterf het vir sy of haar sondes. En daarom moet ons, sover as dit van ons afhang, vrede met alle mense lewe en moet ons die goeie vir hulle soek. Is dit so in die lewe? altyd maklik nie veral nie omdat sommige mense die lewe vir jou moeilik maak dit moeilik maak om van hulle te hou en hulle lief te hê maar weet jy hierdie Jesus het vir ons gesterf toe ons nog sondaars was en dit moet ons motiveer om ook uit te reik bo die die onaantreklike in die medemens om hom of haar aanraak met die liefde van Christus. Waar is jou broer? Mag die Here ons die genade gee om elke dag ons broer se wagter te wees. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ons dankie vir u woord wat ons tot verantwoordelikheid roep en ook tot verhouding lei. Ons buig voor u, ons bely dat ons ook dikwels soos Kain skouers oophaal oor ons medemens. Vergewe ons en help ons om regtig mekaar se wagter te wees. Ons bid dit om Christus ontwil. Amen.